Jy kry taf en dan kry jy taai en daar is niks so taai soos 'n boer nie. Moereboer is groter as ooit, met 28 boere van reg oor die land. Hierdie boere word opgedeel in 2 spanne van 14 en elke span kry 'n hoofafrigter. Gemengde vegkuns vat 'n leeftyd om te bemeester. Hierdie boere het 6 maande. Op die 20ste September gaan hierdie 28 boere in 14 boeregevegte krag meet. En ons sal net een moereboer kampioen wees. Hierdie is Moereboer. In hierdie episode van Moereboer, elke boer kort 'n vegternaam vir hulle ondersteuners om te skree terwyl hierdie boere mekaar kop aan kop meet in die versus kruit en daar's geen beter persoon as om hierdie te doen as Rikus de Beer, of soos wat julle hom ken, Radio Raps. En hierdie vegters gaan dan ook vir die eerste keer deelneem in 'n face-off. Jou foto wat jy ingestuur het. Yes. Is dit die eerste een op jou foon gewees of is dit as dit om so kyk lyk dit so bietjie, jy sien daai mense wat dit lyk soos 'n vinnige TikTok profiel wat 'n ou. Sien hom, ja. Ek is Jean-Pierre, ek boer hier in die Noord-Kaap, Appington area. Ek het 'n bietjie wild, bees en skaap en sowel as hoenders, ja. Junior het my ingelig daar is 'n gevegsreeks wat op televisie is en hy dink ek sal goed doen. Ek het ingeskryf want Junior het gesê ek moet. Daarna het ek eers seisoen 1 gaan kyk. Toe besef ek presies wat dit is. Ek sal graag wil hê die wêreld moet na my kyk as 'n sagte persoon, goeie waardes het, baie lief vir diere. Dis vir my die belangrikste ding. Alles in my lewe, ek sit 100% in. Dit is nie net op die plaasie, dit is in alles wat ek doen. Hy dinge was baie lekker. Ek was nie gereed daarvoor nie, ek sê dit gewys. Gedink ek was, maar ek was nie. Ek het amper nie geglo nie. Janeman het my gebel en ek het nie gedink ek sal deurkom nie, want daar was nogal 'n hele paar sterk manne daai dag daar. Dit is baie belangrik om te wys in vandag se tyd wat jy het en wat jy kan doen. Jy lyk nou 'n moeë nice ou, maar ek dink so 'n TikTok profiel is 'n lekker bynaam vir jou. Alles is te reg. Ek het nie eers TikTok nie. Presies. Jy is nie lank, jy is ver. Hoge, Sê, hoe lank is jy? 2,10 meter. Jy wil is wyd hoor. Ja, ek dink ons moet gaan vir weerlig afleier. Ek dink daai is die lekker een. Jy het lekker met die cheetahs ook gejol, is jy nie? Ja. So ek dink sy naam is obviously Tier, maar dan noem hom maar sy fight naam Vrystaat ek wil deurgaan. Vrystaat, ek wil weer gaan. Ja. So al wat ek vir jou kan vertel van Marinus op hierdie oomblik, hy doen sy steady stampie op 'n daaglikse basis. Wie vir die sterry? Die pinkus. Die Ek het een keer in my lewe op 'n Babelas melk en Ghost Pops geëet. En ek dink dit het my hierdie neiging gegee tot 'n suurpens. Want tussen lucerne, melk, suurpens. Ek dink dit is 'n great een. Wat ek van Franco weet is, ek dink hy het al geslaap vandag nie, het jy? Ek is Frank Kasselman, ek woon nou hier in Platrand, standaard aan omgewing. Boer met sojas, suikerboontjies, mielies, bietjie beeste. Hele lewe lank maar van Standaardton af, hier skool gegaan, hier gebly. Ek is na die tyd het ek bietjie dieselmerk gaan swat, ek het my trekkerwerktuigkundige klaar gemaak. Ek hou van enigiets rugby, hokkie, cricket, man, ek het enigiets gedoen op skool. Ek hou van dinge moet reg wees. Daar's nie twee maniere oor 'n ding nie. Ding is of reg of hy's weg. Ek het ingeskryf vir Moereboer. Eintlik is hy een van my vriende gewees, ou Brandon. Ek en Brandon het al 'n paar keer moeilikheid gemaak op baie plekke so. En toe ons nou kom, toe ek nou vir hom stuur hierdie ding, hoorie so, kom ons skryf in. Dis sê ou Brandon vir my, ja, hy kan nou nie meer nie, want sy meisie hou nie baie daarvan as hy gaan beklei nie. Kom maar, die fight geen maar half ingeskop het, was maar Frankfurt, daar moes jy maar jou man staan, dis maar 'n moeilike klein dorpie, maar elke man daar dink maar hy's 'n tier. Alles wat ek doen, as ek nie reg kan nie, sal ek aanhou tot ek iets reg kry. Sukkel is 'n moeilike naam, ek hou nie van dit om my woorde skat nie. En daai hok is ons maar elkeen vir homself, ek hou nie van verloor nie, so gaan my uithaal moet wys. Gisterand uitgegaan, 2 keer deur dieselfde verkeerspolisie afgetrek. Dis is 'n rekord. Eerste keer in Pretoria gaan ons Ek dink license please. license please. License please is 'n lekker enetjie vir jou. Martin is ons oudste deelnemer, baie lief vir fietsry. Hy's ook die prater van die groep. Either Burg B of 2 rigting.
So ek dink Burg B. Burg B. Ja, dis 'n cool om ek love it. Ek bel vir Chris toe, sê Chris, luister hier, so 'n plekkie oop vir Moereboer. Maar waar is jy nou? Want hy sê hy's van KwaZulu-Natal af. Nee, ek sien die hospitaal. Sê o, okay nee, hierdie gaan nie werk. Hy sê nee, dit gaan werk. So hy's in al die pad van die hospitaal af. Ek is Chris Delport, kom van Pongola af, ons boer met suikerriet, kool en macadamias. Dit kom al lank in ons familie ook. My oupa het Pongola toe gekom in Pongola begin met suikerriet boer en also my pa en my oom het oorgevat van daar af. So dit kom al 'n paar generasies. Ek is maar 'n bietjie meer teruggetrokke, bietjie meer introvert, praat nie te veel nie, hou van my eie ding doen, lees, jy weet, bou Legos, sulke goed wat nie baie met boere en sulke goed te doen het nie. Die uitdaging was lekker geweest. Dit was fisies geweest, dit was taaf geweest. Ek was gelukkig 'n bietjie aktief voor dit, 'n goeie uitdaging geweest. Moereboer beteken baie. Ek dink dit is 'n groot platform. Dis besig om vinnig te groei ook. Daar's baie bekendstelling. Om Afrikaans te wees is ja, lekker. Die rede hoekom ek ingeskryf het was maar baie persoonlik geweest. Dis maar om iets aan jouself te bewys. Ek meen jy moet moeilike goeders doen in die lewe om te level up as ek dit so kan stel. Jy kan nie altyd net maklik deur dit gaan nie. Dan daar kom niks daarvan af nie. Daar's baie geleenthede wat hier vanaf kan kom en dis net selfgroei. So dis my groot rede hoekom ek dit gedoen het. Toe hy my die storie vertel, toe ons moes gaan met Krikkelhuis. Chris Krikkelhuis Delport, my chom. Ek love it. So Dani is 'n ou wat altyd vriendelik is. Ek kyk na Guggelvrug. En hy lag hy. Hy lag hy is so Guggelvrug. Ek het nie so vinnig gelees. I get wat hulle sê van die girls wat jou gaan jag. So, ek dink mannetjies pou. Sien jy, so is 'n piston in. Hoe is jy groot ou? In eerste plek, jy speel nie met 'n groot ou se bynaam nie. Piston is my raak hoor. Ek like dit. Wynand Alwyn. Wynand Alwyn Piston style. Dit klink soos 'n rap-lirieke. Maak lyk baie vriendelik. Ja. Maar ek kry die gevoel hy kan nogal sy gesag afdruk. Yes, hy's 'n stewige ou. Ek dink ons moet gaan vir piano lifter. Piano lifter. En ek sien jou bynaam is Witblits. Ek was witter as die ander ouens gewees. So op die rugbyveld het hulle my duidelik gesien as Kombuislig. Jy het 'n lekker omroeperstem ook. Jy kan daai RSG, daai diep. Ja, as Moereboer nie uitwerk hier dan het ek hom opsie. Jy kan. Ek is Junior Burger, as boer in Appington, teen die Oranje rivier, met droesentjie drywe hoofsaaklik en dan diversifiseer ons op voerkrale, skaap, bees en wisselbou maar met lucering en mielies. Ek gee om vir mense. Ek sit altyd ander mense bo myself. Ek is nog altyd hardwerkende ou. Draai maar altyd die regte pad loop, geen draaie nie, dis maar altyd die reguit pad. Nog nooit 'n beklei ou gewees nie. So dit is vir my 'n hele nuwe ding. Maar die uitdaging was baie lekker geweest. Ek moet sê dit was hard, dit was 'n challenge. Ek het dit geniet. My grootste uitdaging is oefen en werk. Ek crossfit in die oggend 'n bietjie, in die oggend vroeg en dan in die aand doen ek aan my bokswerk, net om 'n bietjie daai balans te kry. Ek het Moereboer gekies om net weer myself trots te maak en die mense om my, veral my seentjie, om vir hom te wys wat dit is om hard te werk vir iets. Ek wil net 'n bietjie oefen en myself weer op 'n vorm kry wat ek was en weet ek kan wees. Toe ek hom groet toe in my kop, toe sê ek soos Velcro wang. Velcro wang, want dit is so, hy's kort, maar jy's 'n mat. So ek dink Velcro wang. Ek sal hom vat. Ek gaan hom vir jou gee. Ek like dit weer eens die baard is baie prominent. Gee hom baie moeite. Hoe kry jy so reguit? Nee, dis maar natuur daai. Hy werk so uit. Ek het gedink met Strydner ken. Klink vir my gaaf. Hy het homself 'n naam gekies, Bokram. Bokram. So maar ek gaan dit nou sê, soos tussen my en hom wat hier sit. Ons is jaloers op jou hare. Okay. Ek dink ons moet gaan vir Angora. Dis so 'n bietjie van jou, maar ons moet daai inbring. Jou fisiek is obviously vir my impressive. So ek het gedink ek moet gaan met strandlyf. Strandlyf. Ja, nee, Hendrik Strandlyf Snyman. Ek like. Loop soos 'n haai op 'n houtkatrol. Dan. Ek het die foto van jou sien, toe dog ek jy soos 14. Babyface. En toe ek jou sien, toe sê ek soos chom, nee, hy is nie 14. Ek gaan met kleuterdwerg. Kleuterdwerg. Jou hare lyk amazing. Ek moet sê jy het een van die Jou noem. Thanks. Thanks. Okay. Dis JP. Boer is sommer beeste hier in Bromberg, Boskop area. Daar by hele lewe lank hier groot geword. Toe ek so 21 was, het ek nou maar die beesboerdery as 'n eerste generasie boer begin. Ja, sport van kleins af het ons eintlik maar bike gery. Saam met dit het ek rock climbing ook gedoen. Die hardloop was kak.
Dus die ding is definitief nie gebou vir hardloop nie. Daai boks, nie so great met dit nie, maar die stoel is alweer baie lekker. So ek het 'n ouer boetie, so ek het baie ondervinding eintlik van hard gedonder word. Nie noodwendig die ideaal nie. Daar's maar 'n bietjie fout ondervinding. So daar's maar 'n raapmanskraap hier elke nou en dan. So my grootste ondersteuning sal seker my 2 boeties wees. En nou Janko, my vrou, sy moet my maar ondersteun. Of sy nou wil of nie. My skoonma. Sy ja, kol af van nie. Dink haar woorde was nog gos. Hoekom wil jy nou dit doen? Ek was dadelik beïndruk toe ek jou foto ook sien met jou, maar nie die styl, alles is so mooi. Daar was my so 'n bietjie van 'n rooi glans. So ek dink ons moet gaan met roeskuif. Ys. Ek like hom ook, roeskuif. Nou, ek het vir Gerrit 'n paar keer hier naweek al Etienne genoem. Weet hoekom ek weet nie. Weet jy of jy opgetel het nie? Ek maak dit so dadelik reg. Ek het dit gelukkig nie opgetel. Okay, great. So ek dink sy fight naam is nie Etienne nie. Jammer, hy's op my. Jou foto het ek genuine gedog is Percy Montgomery. Jou hare was bietjie langer en toe sien ek hierdie by die toe dog ek regtig jy's Percy Montgomery. So Percy 2.0. The nice Percy 2.0 Snyman. Botswana Tuliblok. Ja. Tulieblok. Ek like nogal daai hele want daai is nogal 'n bekende Ja. area. So ek dink dis lekker obvious. Tulieblok. Okay, ek sien jy pa jou bosvark genoem. Ja, ons laai dit maar ja. Maar daai rooi kom deur vir my. So stofvark. Ek dink stofvark is 'n stofvark. Dit klink mooi. Ja, dit klink vir my reg, ja. En jou foto het ek ook nou net gesien. Dit was jou hare nog lekker kort. Ja, was 'n bietjie af. Maar ja, dit lyk so 'n bietjie soos 'n verdagte. Jy weet daai beware met die kaalkop so ek gaan met verdagte. Ek moet sê jy's ook een van daai ouens wat die foto Ek travel meeste van die tyd in die trekker en daai was In die toe hulle trekker. vra ek's besig om te plant, ja. Louis weer, ek boer op Rutan, op die Springbok vlakte. Hoofsaaklik reënlande, klomp gewasse, koring, mielies, sorghum, katoen, suikerbone, jag, visvang, net langs 'n vuur sit onder 'n boom. Dis my koolstaai. Ek is maar plat op die aarde mens. Ek is passievol oor my mense en oor boerdery. Ek kan nie vir jou sê wat dit was nie, maar daar's iets in jou wat jou net lus maak vir die storie. Ek is nie 'n groot vegter nie. Ek het wel 'n baie kort meer. Die gees daai aand was iets ongeloofliks. Ek moet sê die moereboer ervaring tot nou toe het 'n groot effek in my lewe gehad. Daar het al 'n paar goed verander. Dit het 'n baie positiewe uitwerking tot nou toe op my lewe gehad. Maak nie saak hoe groot die onsekerheid of die uitdaging is nie, as jy fokus in hard werk, gaan jy deurkom. hier lyk jou oë baie kleiner, so half soos 'n Ek sien jou. soos 'n allergie. So ek dink my kop gaan skulpvis. Skulpvis. Skulpvis, 'n skulpvis allergie, dan swel jy oë mos toe. Ja. Ek sien hier so is 'n gesoute bosvarkjagter, oeg lekker. Yes, nee, dit is my naweek se dinge daai. Ja, nee, ek's nie 'n bakkiejagter nie. Ek stap dit? by die honde. Ek en dan kom jy dit ek op sit die- my 20 kg se naweek in agter daai laai. Jy doen dit op die regte manier. Ja. Ja. Wat is hy nou? Regte manier. Regte manier. Hy het 'n ratel 'n stroeteldier. Ek sien nou. Ek is Christo Kok. Ek kom hier van Nelspruit af, Villaveld, Mpumalanga. Ek boer hier met makadamia neute. Ek's 'n baie stil mens. Ek hou van om 'n bietjie op my eie te wees. Dus kom ek so mal is oor visvang en ek hou van die natuur. Ek's op die plaas groot gemaak. Ek haat dit om in die stad te wees. Ek het ingeskryf vir Moereboer om 'n bietjie van slegte habits ontslae te raak, bietjie aan die oefen te kom en ek dink dit is enige boer se droom om 'n ander boer te moer. So ja, ek kan amper nie beskryf, het was onwerklik toe jy my gebel het die dag. Uitdinge was iets verskriklik want teen daai tyd het ek nog nie geoefen nie. Ek het daar aangekom, ek is 'n roker, ek rook 'n pakkie sigarette 'n dag. Ek het net ingeval en ja, ek het my alles gegee, ek het amper dood gegaan. Alle boere in Suid-Afrika is maar moerse trots om Afrikaans te wees en hulle is trots om boer te wees en in my opinie is dit die beste mense op hierdie planeet. En hy was piksteel genoem as gevolg van jou neus. Ja, ek het blykbaar 'n skerp neus gehad. Wat van menorah snoet? Menorah snoet. So okay. Jy lyk so rustige kalm ou wat nie stillerig. Baie stiller, maar brandewynkie dan. Ja.
Ek's Lucas de Kok, ons is hier in Nelspruit en ons boer met makadamia neute. Ek probeer altyd die life of the party wees. Ek hou van klomp verskillende goed. So ek's nie ou wat commit op een spesifieke ding nie. So ek skiet bietjie en ek vang redelik baie vis. Ek dink dis 'n groot passie van elke boerseun om eintlik met iemand te wil beklei. Dis hoekom ons maar in die kroeg altyd mekaar bietjie skaffel en op 'n rugbyveld. Dis hoekom ek ingeskryf het. Ek wil bietjie kyk en kragte meet en kyk of ek dit wel kan doen. Die uitdinge was baie interessant geweest. Ek het baie geniet. Al die ouens ontmoet en die lekker kameraderie tussen die ouens. En daar sit ek en ek wag en dit is, wil jy inwees of wil jy nie inwees, jy is so mixed emotions. Toe dit nou eventually gebeur, toe was dit verskriklik lekker, ja. Baie lekker om deel te wees van Moereboer. Ek's baie bly ek het ingeskryf en ek geniet dit sover. Favorite loer? Witspinnerbyt by die damwal. Ek wil net sê, witspinnerbyt by die trailertjie op. Witspinner. Lucas Witspinner de Kok. Boom. Rustige familieman. Ja. 4 kinders, goeie ou. Goeie ou. Help die buurmanne, 4 fighter, maar dan jy daai laggie. Ja. Jy sien. Weet jy wat, jy lyk vir soos daai tipe ou wat so 5:30 die oggend, so as jy die eerste voeltjie so hoor chirp. Ja. Wat jy so gaan, laaste enetjie? Ja, ek dink daai is jou naam, Chom. Laaste enetjie. Laaste enetjie. Die boere is nou gedoop met hulle vegtername en nou gaan hulle vir die eerste keer hulle opponente in die oë kan kyk in 'n face-off by Versus 13. Rooi span is almal bymekaar, die gees loop lekker hoog. Ons vind uit wie ons kry vir Moereboer. So baie interessante aand. Ek dink dis waarvoor almal gewag het. Vanaand hoor ons vir 'n slag teen wie ons beklei. So baie opgewonde, kan nie wag vir dit nie. Nee, ek voel goed. As hierdie manne agter jou is, dan kan daar niemand teen jou wees nie. Baie ouens wat wou inkom. Ek is baie bly ek het die geleentheid gekry dat ons my gegee het op die ou einde. So ek's bly om hier te wees. Nee, dit was goed. Ons was nogal verbaas oor die name wat van die ouens gekry het. Van hulle is nogal snaaks. Hoor so, ek dink nie ek het seker rooi hare nie. Ja? Het ek seker rooi hare? Roeskyf. Hoe doen is dit? Ja, mannetjies Pau. Nou ek wil hom net vir die vrouens sê ek is getroud daar buite. My bynaam is Piano Lifter. Nogal snaaks oor die man uit my aan kan dink. Oulik 'n paar name uitgekom. Ek is nou 'n licensed police. Daar's 'n snaakse storieetjie agter dit, maar ons sal dit nie nou sê nie. Er zijn baie mense wat sê ja nee, maar as jy nou my opponent is en jy my opponent is, kan nou so 'n bietjie shots gooi wat. Maar ek dink as dit daar voorkom, gaan dit lekker wees. Ek is nou opgewonde om te sien wie dit nou uiteindelik is, ja. Ek dink op die einde van die dag hoor ek nie wie dit is nie. Wie ook al in daai ring in gekom. En moeilikheid. Ek dink tot vanoggend toe was dit nog lekker, maar ek dink nou wat dit nou vanaand finaal raak. Jy's rooi, jy's blou. Ek dink al begin nou so iets wat van 'n skeiding kom. Ek weet nie wat dink julle manne. Dit lyk vir hulle f***ing stres. Nee, wat ek worry nie enigiemand kan kom. Ek dink daai 20ste September gaan hierdie plek uit sy nate uitbars. My man is Jean-Pierre de Klerk. Blouspan se vryspan, is die beste span. So ja, ons is dink ek almal reg vir dit. So yes, kan nie wag nie. Oh. Ons eerste vegter, Jean-Pierre, TikTok profile, Zietsman en sy opponent in die blou span, Jannie, die verdagte Stander. Ons tweede matchup van die rooi span, Chris, Krikkeluis, Delport en sy opponent in die blou span, Louis, Skulpvis, De Beer. Die volgende geveg aan die pad van die rooi span in Noordwes, Martin, Burgbee, Buileveld en sy opponent in die blou span, Christo, Menora Snoet, De Kok. Dan van die rooi span, Daniel, Mannetjies Pau, Miller en sy opponent in die blou span, Lucas, Witspinner, De Kok.
Volgende van die rooi span, Marinus Suurpens, Gous. Sy opponent, Ian Angora Janse van Vuren. Ons volgende vegter van die rooi span, Dani Guggelvrug Visser. En sy opponent, Jaco Toelieblok van Niekerk. Ons volgende vegter van die rooi span, Franco, license please, Kasselman. En sy opponent in die blou span, Kabous, Stofvark, Engelbreg. Volgende van die rooi span, Karel, laaste enetjie, Devin. En sy opponent in die blou span, Sias, regte manier, Greiling. Volgende van die rooi span, Erik Kombuislig, die Jager. En sy opponent van die blou span, JP Roeskuif, de Klerk. Ons volgende vegter van die rooi span, Tier, Vrystaat ek wil deurgaan, Skooman. En sy opponent, Gerrit, nie Etienne, Engelbreg. Ons volgende vegter van die rooi span, Mark, die pianolifter, Cockcroft. En sy opponent, Marlou, Ken van Niekerk. Ons volgende boer van die rooi span, Junior Velcro-Wang Burger. En sy opponent in die blou span, Jan Hendrik Strandlyf Snyman. Ons volgende vegter van die rooi span, Wynand Alwyn Piston Stein. En sy opponent, Dennis Percy 2.0 Snyman. En nou vir die Godzillas en die King Konge en die rooi span, Louis, weerlig afleier, Kry. En sy opponent hier ookie van Gauteng, Bernard, Kleuterdwerg, Erasmus. In die volgende episode toets ons boere se spanwerk en stamina by die Boerseker Boere Sportdag en Reino Nel, die wêreld se sterkste man, maak ons boere bietjie touwys en gee vir hulle 'n paar uitdagings.